Deesdae word geloofsgesprekke al makkeliker gehou, maar nie sonder ernstige verskille nie. Dit was wat ons die afgelope paar weke in die koerante gesien het. Dr. Wilhelm Jordaan het in 'n stuk in beeld gevra of ons die liefdesevangelie van Christus uit die rykskakerings daarvan leef. En ons vraag vandag is, wat beteken dit om geloof te bely? En wat is die verskillende maniere hoe ons dit vandag kan doen? En hoe moet ons die Bybel glo of verstaan, of is dit twee verskillende goed? Hier by ons in die atelier om op die tafel vandag daar te gesels is prof Adrie Konig en prof Julian Miller. Albei van hulle publiseer boeke in die afgelope tyd en julle sal moet uitkyk daarvoor. Die boeke word aan die einde van die diskoerssegment genoem. Dr. André Baatlid is die fasiliteerder vandag en hy is tans hoof van die Sentrum vir Beleidsontwikkeling by Tikkies. André, daarmee oor na jou. Goeiemôre, môre Adrie, Julian. Goeiemôre. Hoi. Sê my, het ons hier te doen met 'n nuwe gesprek? Ek dink so. Dis nuut, maar dis ook oud. Die gesprek oor geloof is nie 'n nuwe gesprek nie. En tog is daar nuwe vrae op die tafel. Die vrae van vandag, dink ek, het meer te doen met hoe glo ons eerder as met of ons reg glo. Met ander woorde, die hoe ons dit uitleef, die etiek, die sosiale uitwerking van geloof, terwyl in die verlede die klem geval het op wat is die regte geloof. Wat sê jy, Adrie, ook 'n nuwe gesprek of? Kyk, ek dink rondom die Bybel, en die gesprekke staandelik sterk rondom die Bybel, was nou die dag in die koerant ook gewees. Daai gesprek is eintlik in die 60er, 70er jare in die Duitse teologie baie intensief gevoer. In laat 80, 90er jare in Amerika, toe met 'n baie skerp kritiese element op die Bybel. En dit het oorgewaai van 95 af, het ons 'n baie skerp kritiese gesprek oor die Bybel. Met al meer vrymoedigheid wat sekere mense sê, dat jy hoef nie die Bybel te glo nie, of jy kan die Bybel soort van anderster glo as altyd. So dit is so, dat as 20 jaar nie is, dan het ons die Bybelgesprek, het ons nou 20 jaar lang hier met baie sterk kritiese elemente. Wat maak die gesprek anders as wat dit voorheen was? Julian, jy het so 'n bietjie daarna verwys, maar wat sou die gesprek anders maak? Ek dink wat dit anders maak is dat ons hier in Suid-Afrika in die 50er, 60er, 70er jare het sterk nog uitgegaan van die gesag van die Bybel, en ons probeer die Bybel verstaan in die lig van die gesag van die Bybel. Maar die gesag van die Bybel het geweldig in diskussie gekom in die laaste tyd. En die vrymoedigheid van mense om eenvoudig, ook in die openbaar, vroeger in die openbaar dit nooit gedoen nie. Mense wat in die openbaar eenvoudig die Bybel, weet elke ou het sy eie beeld van Jesus, en jy kan maar eintlik in die Bybel glo wat jy wil, jy kies maar wat eintlik vir jou lekker is. So groter vrymoedigheid dalk om aan 'n gesprek deel te neem en 'n openhartigheid in die gesprek. Daar het 'n baie maklike vryheid gekom in die gesprek, ja. Ja, en ek dink waarvan tevore die kritiese vrae oor die Bybel en hoe die Bybel interpreteer moet word. Histories kritiese sake, soos ons dit in die teologie noem, eintlik die sake van die teologie was en die teoloog was, het dit nou algemene kennis geword. Dat dit bekend geword. Gewone mense weet daarvan. Weet dat die Bybel nie maar net so geneem moet word soos wat dit is nie. Dat mens ook kritiese vrae daaroor moet vra en kan vra. Oor wat presies die betekenis is. Wat sit agter die Bybel? Wat is die konteks waarbinne dit ontstaan het? En so is daai dinge het baie meer algemene kennis geraak. En mense vra die vrae met groter vrymoedigheid as wat van tevore gebeur het. So ons kon sê bietjie minder van 'n akademiese gesprek en 'n meer openbare gesprek waar nie net teoloog deelneem aan die gesprek nie. Ek dink so. Dit is so, ja, maar weet jy, ek dink dit het ook beteken dat die diepte van die gesprek baie geleie daaronder. As ek nou sien hoe maklik mense uitsprake maak oor die Bybel, en uitsprake maak, vat nou maar net die bekende ding wat in die laaste tyd, die laaste 10 jaar na vore gekom het, dat elke evangelist het maar sy eie prentjie van Jesus geteken, en jy kan ook maar jou eie prentjie van Jesus teken maar glo. Daar's geen diepgang in daai gesprek nie, daar's geen ordentlike ondersoek na die geweldige gesamentlike beeld wat die evangelies van Jesus gehad het. Ek bedoel, dis onsin om te sê elke evangelist het sy eie prentjie van Jesus geteken, maar dit het met die popularisering het die diepgang 'n bietjie, die werklike fundamentele skrifondersoek, dink ek het 'n bietjie gelei daaronder. Klink my die kritiese aspek van die gesprek is uiteindelik die gesprek rondom Jesus, nou hoe mense Jesus verstaan. Ja. Sê julle ook saam sien, maar dit eintlik, en klink my, dit is ook die deel van die gesprek wat emosie wek en wat maak dat mense sterk teenoor mekaar reageer. Ja. Julian? Ek dink beslis so. Wat Adrie nou net gesê het van dat dit onsin is dat die verskillende evangelies
verskillende Jesus na vore bring. Ek weet nie precies wat jy bedoel as jy sê, dis onsin nie, want ek dink dit is aan die ander kant so, en mense raak al hoe meer bewust daarvan, dat ons nie net met een boodskap te maken het oor Jesus vanuit die Bybel nie, maar dat ons vier verskillende evangelies het, en dat hulle vier verskillende beklemtonings het, en op een manier elke een eie boodskap oordra oor wie Jesus is en hoe ons Jesus moet verstaan. Nee, kyk wat Julie nou gesê het, het hy baie mooi gesê, dat daar verskillende beklemtonings is. As een mens net een bykie regtig degelijk na die evangelies kyk, jy weet, Matteus neem 97% van Markus oor. Lukas neem 87% van Markus oor. Dan is het ons nou onsin om te sê dat hulle drie verskillende Jesus'e teken. Dan is het ons nou sinvol om te sê dat Matteus by die gesamentlike prentjie oor Jesus wat al drie het, voeg hy natuurlijk vir al die beklemtoning van Israel by, die beklemtoning van die vervulling van profetie, voeg Lukas vir al die belangstelling in vrouwe, en die sagte Lukas, daar is baie mooi byvoeging, soort van ekstra beklemtoning, so Julian mooi gesê. Maar as jy 97% van Markus en Matteus kry, dan het ons die selle Jesus geteken. Dit hang af waar hy 3% verskil maak. Die 3% verskil maak precies, dat Matteus die Israel, die nadruk, hy kom vir Israel, en die geweldige profetie, vervulling van profetie by Matteus. Dit is die twee groot sake wat ek met Markus byvoeg. Goed, lyk my, maar die gesprek vandag gaan uiteindelik om te sê, as kom by die interpretatie van Jesus en die verstaan van Jesus, wie was hy, wie is hy, wat is sy betekenis, hoe lê die beklemtoninge, die verskillende beklemtoninge, en wat is die goed wat in die debat mense gaande maak? Weet jy, daar is seker twee kante, Julian het net hoe mooi daarna verwys, daar is eintlik bietjie twee kante, en dit is wat ons glo en hoe ons glo. En jy sien, vir my is die moeilikheid, ek kan nie die twee goed van mekaar losmaak nie. Ek kan nie vir Jesus as die een wat sê dat ons vir mens, dat ons moet omgee, dat ons mense moet help, en Jesus wat aan die kruis van ons sonde gesterf het, net die dood opgestaan het. Ek kan nie die twee goed van mekaar losmaak nie. Want jy sien, Jesus' geloofwaardigheid hang af van die totale Jesusbeeld. As daar sekere van hierdie goed nie waar is nie, dan begin ek probleem ook kry met die rest daarvan. En daarom pleit ek altyd daarvoor, dat ons moet terugkom by die totale beeld, by die Nuwe Testament oor Jesus skilder. Vooral by die Nuwe Testament oor die wonderwerke van Jesus, en wat Jesus gepreek het, en dan by Paulus oor die betekenis van die kruis en die opstanding van Jesus. Daai goed hang saam in die Nuwe Testament, en mens kan nie daai goed van mekaar losmaak nie. Jy kan nie sê, ek gaan nou net lekker al met die bergrede, maar ek vergeet die kruis en die opstanding nie. Dit is ongeloofwaardig. Julian? Ek sal dit miskien ook een bykie anders wou sê, daar is een verskil, denk ek, tussen een mechanische verstaan van Jesus en die rol van Jesus, wie Jesus is in ons geloof, en een meer organische benadering of verstaan daarvan. Met mechanisch bedoel ek, soort van dat Jesus inpas ergens in een systeem, en dat my verhouding met Jesus eindelijk een contractuele ding is. Jesus is vir my die openbaring van God. Ons sien God, ons verstaan God, ons begryp God in Jesus. Op geen ander manier eindelijk nie. In Jesus, in die swakheid van Jesus, in die leiding van Jesus, in die optrede van Jesus, ontdek ons wie God nou eindelijk is. En dis iets anders, bietjie van 'n ander benadering, as wanneer een mens die klem lê op Jesus eindelijk as die amper die kits oplossing, die makkelike antwoord, omdat daar een meer mechanische soort van verstaan is van hoe die verlossing nou eindelijk werk. Deel van die kwestie is natuurlijk dat die Bybel een tekst is wat geïnterpreteer word, nee, en dit verskillende mense verskillend geïnterpreteer word. En kyk maar as mens oor Jesus ook praat, en die Jesus verhaal word gelees, en wat die Bybel oor Jesus sê, word ook verskillend geïnterpreteer. En dit was nog altyd verskillend geïnterpreteer. Wat is die grense van hierdie gesprek? Hoe ruim, specifiek uit die kerkse oogpunt, hoe ruim behoort hierdie gesprek te wees? Kyk, dis een baie, baie moeilike vraag. Want ek bedoel, wie gaan nou bepaal hoe ruim moet wees? Elke ou sal sy eie ruimte verdedig. Dit lyk vir my weer, ek wil terugkom by fundamentele skrifonderzoek. By werkelijk in die evangelies lees, wie was Jesus? Sy titels lees, wat hy gedoen het,
sy kruis, sy opstanding, by Paulus' interpretatie van sy kruis. Jy sien, jy kan nie nou sommer lekker sê, ach nee, jy weet, Jesus se kruis, ons sien wanneer daar in hoe lief God die wereld het. As jy uitdrukkelijk by Paulus 4-5 verskillende betekenisse van sy kruis het, en is lekker om te sê, interpreteer dit soos jy wil, maar as Paulus uitdrukkelijk sê, deur sy bloed het daar vir ons verzoening gekom, dan kan ek dit nie anders interpreteer as die kruis van Jesus, het daar eindelijk een nieuwe verhouding moontlik geword tussen my en God. Een mens moet die ding van verskillend interpreteer baie oppas. Daar kan verskillende nadrukke wees, beklemtonings wees, maar daar is sekere principiële goed, dat die opstanding die hart van die evangelie is. Dat in handelinge die apostels die opstanding preek, as die hart van die evangelie. Jy sien, dan kan jy nie kom en sê, nee, maar ek maak nou van die opstanding maar eindelijk iets anders nie. Dan moet jy gaan kyk, wat het hulle in die opstanding gesien? Die vier geweldige betekenisse wat Paulus aan die opstanding gee. Dit kan ek nou nie, dat Paulus sê, die opstanding is die bose magte oorwin. Nou kan ek nie sê, nee, maar eindelijk is anders ook goed die bose magte nie. Jy sien, dan is my vraag, maar hoe werk ek nou met die Bybel op die ou en wat hou ek dan oor? Jy sien wat baie sterk bygekom het in die laaste tyd, is ons mense voel ons het nou een nieuwe wereldbeskouwing, en jou wereldbeskouwing moet nou die interpretatie van die Bybel bepaal. En dit is een baie gevaarlike ding daar, want wereldbeskouwings die wissel mekaar maar een bykie af. En het lyk vir my, een mens moet ook toelaat, dat die Bybel jou wereldbeskouwing kritiseer. Nou bestaan daar toch nie so iets, as een soort van een universele, correcte, verstaan van Jesus en van die Bybel sonder wereldbeskouwings en sonder die kulturele context wat binnen ons is nie. Ons word die hele tyd hierdoor beïnvloed en daar is een wisselwerking tussen hierdie dinge. En ek denk ons moet aanvaar dat die beeld van Jesus wat ons het, is nie net een suiwer beeld wat uit die Bybel uitkom nie. Dit het ook een traditie, daar is een geskiedenis daaraan verbonden, die kerk, daar was baie vannacht politieke elemente wat ingewerk het op die verstaan van Jesus. Kulturele politieke elemente wat dier die eeuwe aangehou het. So die uiteindelike beeld wat ons van Jesus het, is nie noodwendig die rechte ene of die suiwer ene nie. En ons moet toelaat dat die gesprek, ook die gesprek met die kultuur waarin ons is en die wereldbeskouwings enzovoort, vir ons lei in hierdie dinge. Jy sien die lekker ding is nou net, ons het die Bybel. Ek bedoel, die staan redelijk vast. Ons weet so ongeveer wat Paulus geskryf het en wat Markus enzovoorts geskryf het. Dit beteken dat die hele ontwikkeling van ons Jesusbeeld kan die hele tyd kritisch begeleid word dier die Bybel en daarom gaan het vir my om die interpretatie van die Bybel. Jy weet hoe lekker in die Nieuwe Testament die evangelie die wereldbeskouwing kon kritiseer. As jy Paulus in Athene vat, Handelinge 17, dan preek hy in Athene die opstanding. Dan wil hy ons lag vir hom, hulle sê, maar hoe kan jy opstaan, en wie in jou lichaam teruggaan, vir die Grieke, wat is het sinloos? Dan sê hy nie, alright, los hom maar die opstanding een bykie, kom ons vat ander mooie kante van Jesus nie. Dan sê hy, as julle nie die opstanding geloo nie, geloo julle nie meer in Jesus nie. Dit beteken, hy is bereid om die evangelie te laat kritisch inspeel op die Griekse filosofie van sy tyd. Ons moet bereid wees om die evangelie kritisch te laat inspreek op ons wereldbeskouwing. So, dit is waarschijnlijk die soort van cirkelgesprek, dat wereldbeskouwing en tekst en wereldbeskouwing voortdurend met mekaar. Maar net nie die wereldbeskouwing die Bybel het interpreteer nie. Laat oorheers nie. Ja, maar dit is nie so eenvoudig, die of nie. Paulus was in gesprek met die mense van sy tyd geweest. Nee. En het ook geluister na hulle, het en daarop gereageer. Dit was nie net gesprek van een kant af, ek weet en luister wat ek sê nie, maar ook na hulle geluister. Op een baie mooie manier, want ons het na Handelinge. Nee, ek wil juist na Handelinge toe teruggaan, Handelinge 17. Hy het hulle mooi uitgeluister, baie mooi uitgeluister, en toe het hy gesê wat die evangelie is. En hy het gesê, die evangelie is die opstanding, hulle wou het nie geloo nie, toe sê hy, dan kan ons nie met die evangelie verder gaan. In ons Afrikaanse kerkgesprek is hierdie soort gesprek in die verlede bykie vermy, en is daar so half een negativiteit gewees, en baie keer gesê, moet nie die mense verwar nie. Op die oomblik is daar robuuste gesprekke. Is dit een goeie ding of is een slechte ding dat daar sulke soort gesprekke gevoer word? Moet dit meer en meer gebeur? Weet jy die hele geweldige kritische element vir al die evangelies uit mekaar wou skeer van 95 af, het vir my een geweldige betekenis gehad. Wie van 95 af lees ek die Bybel anders? Ek het groot geword met die Bybel as die woord van God en ek glo dit. En van die ouwens het beginne werkelijk kritisch en gesê, dis historisch, die evangelie is nie historisch, die evangelie is korrekt, het ek die Bybel op een ander manier begin lees en het ek kante van die Bybel ontdek, wat ek nooit van geweet het nie, wat vir my een wonderlijke ervaring is, die historische betrouwbaarheid van die evangelies, van Handelinge,
het vir my 'n geweldige betekenis gekry. So die gesprek wat plaasvind is eintlik 'n goeie ding. Nee, dit wil ek nie sê nie, ek wil sê vir my het dit baie beteken. Goed. Julian, nee, laaste woord? Die goeie deel daarvan is dat het openbare gesprek geworden, dat allemaal vrymoedigheid het om deel te neem daar. Die slechte deel daarvan, denk ek, is wanneer het een gekibbel word oor wat is die waarheid. En daai gekibbel tussen teoloë en mense ergens, en ek dink, baie mense het nie erg daar nie. Wil nie dit hoor nie, wil nie wil hoor hoe lewe ons as Christene, eerder as nou, wat is precies nou die regte vertaling of verklaring van dit of dat. Julian, Adriaan, baie dankie vir julle bereidwilligheid om hier te wees en vir julle deelname aan die gesprek. Graag, was lekker gewees. Baie dankie. Baie dankie aan Dr. André Bartlett, ons faciliteerder vandag, die hoof vir die Centrum vir Bedieningsontwikkeling aan Tikkies. Dit dan ons diskoers. Kyk gerus uit vir die gespreksgenote se splinternuwe boeke. Adriaan Koning se Terug na die Oud Testament en Julian Miller se Geloof aan die ander kant Sondag. Dagbreek is net hierna weer terug.